Jy soek heel waarskynlik deur Google na inligting vir jou skryfstukke. Webtuistes soos Wikipedia, blogs en elektroniese tydskrifartikels is gewoonlik die eerste bronne wat jy kry. Op universiteit, 'n akademiese omgewing, moet jy egter dubbel seker maak voor jy enige inligting gebruik. Hierdie video gaan jou wys waar om inligting te soek wat aan alle vereistes voldoen. Google kan vergelyk word met 'n baie sosiale individu. Almal is uitgenooi na hierdie partytjie. Solank jy 'n storie het om te vertel, is jy welkom om saam te kuier. Dinge raak vinnig oorvol en baie beknop. Kom ek verduidelik hierdie metafoor met 'n Google soektog oor die term global warming. Sien jy hoe baie resultate hierdie soektog opgelewer het? Met hierdie soektog is daar selfs 'n Wikipedia-definisie ingesluit. Omdat Wikipedia 'n sogenaamde oop bron is, kan jy nie die inligting daarop vertrou nie, want enige iemand kan iets uithaal of byvoeg. Voordat jy enige Google-bron kan gebruik, moet jy van 'n hele paar dinge seker maak. Is die inligting betroubaar? Is dit toepaslik? Is dit oorspronklik? Dit gaan heelwat van jou tyd neem om hierdie vrae te beantwoord. Die probleem met Google-bronne is dat dit foutiewe inligting kan bevat. In plaas daarvan om vir inligting te Google, moet jy eerder akademiese soek-engines gebruik. Google Scholar en Academic Search Premier is voorbeelde van hierdie tipe soek-engines. As ons voortgaan met die metafoor, kan Google Scholar vergelyk word met 'n baie kieskeurige individu. Hier is geen partytjies nie, maar eerder funksies vir uitverkore gaste. Akademiese soek-engines werk op dieselfde manier. Alle bronne wat hier geplaas word, gaan eers deur 'n streng keuringsproses. Dit beteken dat die inligting in die bronne deur spesialiste nagegaan is en daarom kan jy dit met 'n geruste hart gebruik. As jy byvoorbeeld global warming in Google Scholar intik, gaan jy minder resultate kry as met Google, maar die inligting sal bruikbaar wees vir jou opdragte. Om saam te vat, gebruik gerus Google om uit te vind hoe laat 'n fliek begin. Maar as jy inligting nodig het vir opdragte, is Google nie die effektiefste soek-engine om te gebruik nie. Akademiese soek-engines soos Google Scholar sal jou vinniger gevalideerde inligting gee. Jy kan die inligting vertrou omdat dit noukeurig gekies is. Waarom wil jy tyd mors met Google as akademiese soek-engines jou onmiddellik met toepaslike en betroubare inligting voorsien?